Kom ons gee die Here prysoffer. Halleluja, halleluja. Sê vir iemand langs jou, sê vir een langs jou, sê ek is nie spyt dat ek opgekom het nie. Kom aan, vat iemand se hand, sê vir een, u is nie spyt dat u opgekom het nie. Halleluja. U mag maar sit. Groete aan u almal in die naam van Jesus. Spesiale woord van groete aan die manne en die vroue van die Here wat opereer in die vyfvoudige bedieningsgawes van God aan die kerk. Hulle het my gevra om 'n paar minute saam met u te deel, 'n paar minute saam met u te praat. Ek wil glo dat tot nou toe het die Here al klaar vir iemand iets gedoen in hierdie konsert. Kan ek 'n amen kry vir dit? Halleluja. Ek wil vinnig saam met u praat. In Lukas sê die Bybel, en daar was 'n man met die naam van Sagaria en sy vrou was Elisabeth. En die Bybel sê hulle was vroom en hulle was opreg. Hulle het in al die verordeninge, al die insettinge van God het hulle gewandel en het hulle geonderhou. Maar daar was 'n probleem. Sê vinnig vir iemand langs jou, sê vir hulle daar was 'n probleem. Die probleem was hulle het nie kinders gehad nie. En in die Bybelse tyd as jy nie 'n kind gehad het nie, was dit 'n skandvlek oor jou. Dit was soos 'n skaamte. 'n Familie het gepraat oor jou. Wie van u weet familie kan praat? Hulle kan skinder by die 21ste verjaarsdag en die 50ste verjaarsdag en dan sê hulle, maar dit kan nie my boetie is nie, want my oupa het 15 kinders gehad en my ouma en my ander suster het 12 kinders. So dit kan nie in ons familie is nie. Maar ek is vanaand hier om vir iemand te sê, God het jou nie vergeet nie. God het nie jou gebede vergeet nie. God is nog steeds in die besigheid van gebede beantwoord, want toe hulle grys was en oorgebuk het, ek sê altyd vir mense, miskien in ons tyd, sou Suster Elisabeth Sassa gekry het al, en sou broer Sagaria Sassa gekry het, maar God het nie vergeet nie, sy tyd is die volmaakte tyd, sy tyd is die perfekte tyd, en die Bybel sê, dat die lot het op Sagaria geval, om diens in die tempel te doen, hy is volgens die orde van Abia, wat die 8ste orde is, en net toe hy die handdoek ingegooi het, en sy lot begin aanvaar het, en geaanvaar het dat die gebed gaan nie deurkom nie, sê die Bybel, dat hy môre in die tempel, aan die regterkant van die altaar, verskyn die engel van God met 'n boodskap, hy sê, Sagaria, jou gebed is verhoor, ek hoop iemand hoor my aan hierdie plek in, dat waarvoor jy gebid het, jou gebed is verhoor, dat kind waarvoor jy gebid het, jou gebed is verhoor, die werk waarvoor jy gebid het, jou gebed is verhoor. As jy iemand wat saamstem in die plek in, ek sê jou gebed is verhoor. Jy sê Bishop Cummins, ek het gevaas en gebid, ek was op sak en as, en het gelyk of die Here nie deurkom nie, maar ek konstateer, ek profeteer in die atmosfeer, dat die krag van die Here is in hierdie plek in, die krag van God is in hierdie huis in, en dit waarvoor jy gebid het, jou gebed is beantwoord. Kom ek sê vir jy iets, die Bybel sê, toe die Here die lot van Sion verander het, toe was ons soos die gedroom het, toe is ons lippe gevul met gelag. Ek wil vir iemand sê, God sit die gelag in jou mond terug, God herstel jou blydskap, God sit weer 'n huppel in jou sappen, want hy verander jou lot vanaand by hierdie konsert in die naam van Jesus, van jou deurbraak is in die atmosfeer, jou wonderwerk is hier, jou genesing is hier, jou kind se redding is hier. Ek verklaar oor Saldanha Bay, hierdie dorp behoort nie aan dwelmbase nie, hierdie dorp behoort nie aan gangsters nie, maar God beantwoord die gebed aan hierdie plek in die naam van Jesus. As u dat glo, gee God 'n prys aan die plek. Kom aan, sê vir iemand langs jou, preek vandag saam met my, ek moet van die verhoog afkom, maar sê vir iemand langs jou, sê wat het ook al is, waarvoor jy gebid het, jou gebed is beantwoord. Kan ek vandag vir iemand iets sê, dat wat die Here in die seisoen in jou lewe gaan doen, het gaan so wonderbaar wees, jy gaan so Sagarias, jy wil het self nie geglo nie. I hope I'm preaching to somebody. Ja, die mense praat van jou en die skinder van jou, maar hou maar moed as die duivel voet, want daar is krag
in Jesus bloed en die duivel weet dit goed. Ek sê jou miracle, jou wonderwerk is in die atmosfeer, want jou gebed is. Ek sê jou gebed is beantwoord. Sê vir iemand langs jou, sê my gebed kom preek vandag saam met my. Sê vir iemand langs jou, sê my gebed is beantwoord. Die Here verander my lot. Die Here verhang die bordjies in jou lewe. Ek het vir 2 minutes, dat sê klaar nadat die Here met hom gepraat het. Lukas 1 vers 57 en sy gebed beantwoord is. Uitdrukking sê die Bybel en die tyd vir Elisabeth om geboorte te skenk het aangebreek en sy het geboorte gegee aan 'n seun. Kan ek iets sê? The devil is a liar. Ek sê die duiwel is 'n leienaar omdat jou gebed beantwoord is. Dit waarmee jy swanger is in jou gees. God gee jou 'n seisoen van geboorte. God gee 'n seisoen van wonderwerke. Ek ervaar die krag van die Here in die atmosfeer. Sê vir iemand langs jou, ek gaan nie uitsonder my baba nie. Sê vir ek het iets aan die binnekant. Ek het 9 maande uit gestap. I'm almost through with this. Jy moes jou baba verloor het. Theoloog sê dat die kind wat Elisabeth gedra het weens haar ouderdom was dit 'n stillborn baby. Sy kon nie die kind voel skop nie. Daar was nie blydskap nie. Hulle het nie die baba sakke gepak nie. Maar sou die mond van die Here iets sê en dit nie laat plaas van nie, sal God jou 'n belofte gee en nie vir jou deurkom nie. Jou droom is nie 'n stillborn dream nie. Dat waarmee jy swanger is nie stillborn nie. Luister, omdat die gebed beantwoord is, sê die Bybel, in die 6de maand van haar swangerskap verskyn die engel aan 'n maagd met die naam van Maria. Hy sê, Maria, jy sal swanger word en jy sal 'n seun baar en jy moet hom Jesus noem. Jesaja sê hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God. Ons praat van die rots van die eeuw. Hulle sê sy naam is Immanuel, God met ons. Met ander woorde, toe Maria swanger is met die fetus Jesus, toe dra sy die onverwelklike saad van God in haar baar. Want as iemand wie 'n baba het wat nie skop nie, dat iemand die bekommerd is of sy gaan geboorte gee. Maar die Bybel sê, Adrian, toe Maria kom in die bergstreke van Hebron, toe sy vir Elisabeth groet. Ek sê die Bybel sê, toe sy haar groet, toe skop die baba binne in Elisabeth en hy kom lewe en die kind word gevul met die Heilige Gees. Ek sê vir iemand langs jou, sê my baba skop, my salwing skop. I've got a refreshing in my spirit. Die tyd is hier. Sê vir iemand langs jou, my tyd is hier. Want die gebed is beantwoord. Jy's nie swanger met 'n stillborn baby nie. Jou maale mag nie geld hê as jy klaar gematrikuleer het nie. Maar God het jou 'n belofte gegee. Kan ek vir iemand sê, daai besigheidsdroom wat jy binne in jou dra, it's not over until God says that it is over. Hey, jy gaan jou baba dra. Sê vir iemand langs jou, ek gaan my baba dra. Sê dit is my tyd vir geboorte. Ek profeteer nou oor jou huwelik. Ek profeteer oor jou geldsaake. Ek profeteer oor jou kinders en ek verklaar dit wat dood was aan jou lewe, dit maak God lewendig. Die baba spring aan die binnekant van jou gebed. Is beantwoord. Tell your neighbor, I can feel the baby kicking on the inside. Ja, ek moet afkom. Maar luister vinnig. Geboorte is nooit maklik nie. Is dit die waarheid? As God jou tot by die punt van geboorte bring, dan lyk dit asof alles te mekaar raak in jou lewe. Die koning stuur 'n boodskap.
Hy sê, ek gaan sê vir die profete, vandag is 'n dag van skande en is 'n dag van lastering, want die kinders het tot by die geboorte gekom, maar daar is nie krag om geboorte te skenk nie. Maar Jesaja sê, die Here vra, sal ek jou bring tot by die punt van geboorte en jou nie krag gee om te baar nie. You should have lost your baby a long time ago, maar God het jou gehou. Sê vir iemand langs jou, die Here het my gehou. Hy het jou gehou in die hofsaal, hy het jou gehou in die hospitaal, hy het jou gehou deur die skeisaak, hy het jou gehou toe jy jou werk verloor het. The devil can never kill your baby. Jou gebed is beantwoord as u dit glo. Staan in hierdie plek en gee God 'n prys. Sê Here, dankie vir my gebed wat beantwoord is. Sê Here, dankie vir geboorte. This is a new season. It's a new day. Staan net so. Ek ervaar in my gees, God bring 'n verfrissing in iemand se bediening. God bring 'n verfrissing in iemand se salwing. God bring 'n verfrissing in die krag wat hy aan jou toevertrou het. Van jou gebed is beantwoord, en omdat jou gebed beantwoord is dit jou tyd om geboorte te skenk. Ek sê dis jou tyd om geboorte te skenk. Sê vir iemand langs jou, dis jou tyd. Kom aan, vat iemand se hand en sê dis jou tyd. Sê vir dis jou tyd. Sê jou gehou tot by hierdie punt. Kan ek vir 'n mama sê in die plek, die Here red jou kind se siel. Kan ek vir iemand sê in hierdie plek, God het gesê, Here, herstel jou geldsaake. Want jou gebed is beantwoord. I don't know what you trust God for, maar jou gebed is beantwoord. Jong meisie, die Here ken jou droom en jou onsekerheid oor die toekoms. Maar as 'n belofte oor jou lewe. En ek wil vir jou sê, jou gebed is beantwoord. Hy jong man, ek sit daar agter, ek kyk hom terwyl hy voorsing. The longer I serve him, the sweeter he grows. God will never bless you with such a formidable talent and not open up a door for you and not make a way for you. Ek wil aan die wys en worship sê, God hy nie salf met soveel salwing nie. It is your season, it is your time, it is your day. Want die gebede is beantwoord. Gee die Here prys in hierdie plek. Halleluja. Hallelujah. Hallelujah. Ek weet jy het na konsert toe gekom. Maar ek glo God het ons gestuur en ek glo God het hierdie woord in my mond gesit. Om vir iemand te sê jy het lank gebid. Jy het lank gehuil. Jou gebed is beantwoord. Ek wil iets doen vinnig. As hier iemand in die plek is nou, wat my sê, Bishop Kaman sê, ek wil hê jy moet my in gebed hou, net daar waar jy staan, steek my regterhand op vinnig. Net daar waar jy steek, dis reg my mamma, dis reg. Steek net jou regterhand in die lug. Jy sê, Bishop, hou vir my in gebed. As hier iemand by hierdie konsert is vanaand, wat sê, Bishop, ek wil die Here in my lewe aanneem, dan wil ek jy kom na van ons pastore toe. Praat met van die pastore, jou gebed is beantwoord, jy hou die hand in die lug. Vader, ek dank u vanaand. Ek dank u dat u is 'n waarmaker van u woord. Ek dank u dat u staan wakker agter u woord om dit te volbring. Ek bid nou in iemand se situasie. Ek bid nou in iemand se krisis. Ek bid nou in iemand se siekte. Ek bid nou in iemand se geldsaake. Ek bid nou in iemand se finansies en ek verklaar in die naam van die Here, jou gebed is beantwoord. Jou deurbraak is hier. Jou wonderwerk is hier. Jou genesing is hier, restaurasie is hier, jou wonderwerk is in die atmosfeer. Dit waarmee jy swanger was, God gee jou 'n seisoen van geboorte, van jou gebed is beantwoord. Gee God 'n prys in hierdie plek. Halleluja, halleluja, halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wie van die ervare Here is in hierdie plekke?
Die wat jy kan sê, Bishop, ek het in my gees ervaar. Ek het my antwoord gekry. Ek sê jy het jou antwoord gekry vandag. Die Here verander jou lot. God bless you.